Welkom by ons gids oor die gebruik van Microsoft Project vir effektiewe projekbestuur. Ons sal ondersoek hoe om werkpakkette en aktiwiteite in te voeg, te orden, te skeduleer en te koppel om 'n gestruktureerde en realistiese projekskedule te bou. Om te begin, moet jy voeg werkpakkette en aktiwiteite in. Gebruik die taakoortjie om nuwe take te skep deur hul name en noodsaaklike besonderhede in die taaklys of Gantt-kaart aansig in te voer. Definieer taakeienskappe deur duur, begin en einddatums en ander eienskappe te spesifiseer. Dit help om die omvang van elke werkpakket of aktiwiteit uiteen te sit. Volgordebepaling behels die rangskik van take in die verlangde volgorde. Pas hul posisie in die taaklys of Gantt-kaart aansig aan en stel afhanklikhede om vas te stel watter take voltooi moet word voordat ander kan begin. Die skedulering van take vereis die toewysing van duur om te bepaal hoe lank hulle sal neem. Pas begin en einddatums aan gebaseer op hierdie duur en afhanklikhede om 'n akkurate projektydlyn te skep. Die koppeling van take is noodsaaklik vir die handhawing van logiese verwantskappe. Gebruik die koppeltake funksie om verwante take te koppel en wysig skakeltipes om die korrekte volgorde en werkvloei te weerspieël. Ten slotte, deur take in te voeg, te volgorde, te skeduleer en te koppel, verseker jy dat jou projekskedule samehangend en akkuraat is. Hierdie stappe is noodsaaklik vir die organisering van take, die korrekte tydsberekening en die ondersteuning van effektiewe projekbeplanning. Dankie vir die kyk.